Goeiemôre aan al ons maats en baie welkom by ons aanlyn les Die Wapenrusting. Maar voordat ek aangaan, wil ek net gou vir jou vra, weet jy wat se dag is dit vandag? Dis Moedersdag vandag, so ek wil hê jy moet asseblief vir jou mamma wat net daar reg langs jou sit, 'n stywe drukkie gee en vir haar sê baie baie dankie vir alles en dat jy is baie lief vir haar. Mamas, ek wil regtig van my kant af namens al ons maatjies sê gelukkige Moedersdag. Ek hoop jy het 'n lekker dag. En ek wil vir jou kom sê baie dankie vir al die drukkies wat jy gee wat die hartseer wegvat en ook vir al die soentjies wat ons einas wegvat. Ons is regtig baie lief vir elkeen van ons ma's. En ek hoop regtig jy kry vandag 'n lekker koppie koffie. Miskien dalk, ons kan nou nie sê ontbyt in die bed nie, maar dalk 'n lekker gekookte middagete wat jy 'n bietjie afgevat het en net jou voete op die tafel gesit het om te kan ontspan. Maar terug by ons les. So julle, ons is besig met die wapenrusting. En kan julle onthou dat ons het verlede week gepraat oor die beld van waarheid? Nou hier het ek my beld weer aan. Ek hoop jy het jou nou ook al gemaak en dat jy hom aantrek. So kom ons kyk net gou 'n bietjie waarvoor staan die beld of die gordel van waarheid. Ons sê dat die waarheid is Jesus sorg vir my. En Jesus sal my nooit los nie. Jesus is die waarheid en Jesus is lief vir my. Is dit die waarheid by jou ook? Fantasties. Nou, ons het gesê, ons trek ons wapenrusting aan, omdat ons saam met Jesus veg in 'n oorlog teen die duiwel. Nou, wat is die duiwel se groot punt wat hy net wil bereik? Dis dat ons moet sonde doen. En sonde beteken om die merk te mis. Sonde is wanneer ek vir Boetie 'n bietjie geslaan het, of ek trek dalk sussie se hare en sy huil. Miskien het jy nie vir pappa of mamma geluister toe hulle vir jou iets gevra het nie. Dit is wat sonde doen. Dit is wanneer ons die merk mis. Maar as ons vir Jesus vra om ons sondes te vergewe, dan sit hy ons weer terug op daai paadjie. Onthou jy, ons het gesê daar's 'n eindstreep en 'n wenstreep, soos in 'n hardloopkompetisie. Nou wanneer ons vir Jesus vra om ons sondes te vergewe, sit hy ons weer terug op daai pad wat ons reguit na die wenstreep toe vat, reguit na Jesus toe. Maar kom ons gaan luister verder wat leer Franco vandag by sy mamma. Franco kom met 'n warrelwind by die kombuis ingehardloop en vra vir mamma, wat is volgende wat ek moet leer van Jesus se uitrusting om te kan gaan veg teen die duiwel? Mamma trek 'n stoel uit om daar te gaan sit en nooi vir Franco om saam met haar daar te kom sit. Ons leer vandag van die harnas van vryspraak. Die wat? Vra Franco met 'n frons tussen sy oë. Die harnas van vryspraak. Wanneer 'n soldaat nie 'n harnas aan het nie, kan hy baie lelik seer kry deur die pyle van die vyand. Hierdie harnas beskerm jou hart en jou longe en ook jou niere. Ons het dit ook nodig in Jesus se oorlog waarteen ons veg teen die duiwel. Want die Satan skiet pyle op ons af wat vir ons klomp leuns vertel. Nou julle sal sien, op my harnas staan daar, ek is vry. Met hierdie harnas is ek vry van sonde, want Jesus het vir my sondes kom sterf. Ek het nie nodig dat die duiwel se pyle op my moet afskiet en my moet kom seermaak nie. Dis hoekom ek hierdie harnas aan het, om my te kan beskerm. En saam met Jesus kan ek en jy sonde wen. Onthou julle dat ons het ons wapenrusting aangetrek verlede week? Kan jy nog die bewegings onthou? Ek hoop jy oefen dit elke oggend en elke aand. Nou kom, staan op, dan trek ons weer ons wapenrusting aan. Is jy reg? Skud jou lyf. Maak los jou arms en jou bene. OK, hier gaan ons. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy vas kan staan teen die planne van die duiwel. Is jy reg? Kan jy onthou waar staan dit nog? OK, hier gaan ons. Efesiërs 6 vers 11. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy vas kan staan teen die planne van die duiwel. Maats, Franco het dadelik opgespring om sy harnas van vryspraak te gaan maak. So ek wil jou uitdaag vandag. Gaan gryp vir mamma en pappa, laat hulle vir jou 'n harnas maak en Skryf daarop, ek is vry, want dis wat Jesus kom doen het. En trek dit saam met jou gordel van waarheid aan. Dan weet jy, vandag is jy beskerm met die waarheid en dat Jesus het jou vrygemaak. Kom ek sluit vir ons af. Here Jesus, baie baie dankie dat ons vandag geleer het dat U ons kom vrymaak van sondes en dat ek 'n kind van U is, Jesus, en dat ek nie nodig het om al die leuns te glo wat die duiwel vir my kom vertel nie, maar dat ek die waarheid as 'n gordel aan het wat vir my sê is lief vir my en U is die waarheid en dat U my kom vrymaak het dat ek dit as 'n harnas kan aantrek. Baie dankie vir U liefde in Jesus se naam. Amen. Maat, ek hoop jy het 'n lekker dag verder en dat jy vir jou mamma 'n ekstra stywe drukkie gaan gee omdat dit Moedersdag is. Ek sien vir jou volgende week. Bye bye. Mamma, pappa, baie dankie vir die tyd wat ek nou saam met jou kind lekker kon les doen. Maar ek wil vir jou as ouer vandag bemagtig en daarom het ek vir jou lekker vrae uitgewerk wat julle oor kan gesels en ek het ook vir julle aktiwiteite gegee wat julle bietjie hierdie week kan gaan doen. Vir jou om hierdie inligting te kan kry, volg asseblief die skakel in die beskrywing en dan hoop ek regtig julle het 'n fantastiese week verder.